weet, ons is besig met herlewing. Want dit voel vir my, ek weet ons is al van die begin van Desember af, ons trend daar so, Sakkie, so net vir my kom opsit daar asseblief. Ons is besig met die herlewing, die revival, die herlewing van ons as kinders van die Here in ons gees, elke dag wat ons tot werklik waar tot bekering moet kom, tot wedergeboorte moet kom, elke oomblik van die dag wat ons vir God moet vergifnis vra vir dit wat ons doen, vir dit wat ons gedoen het, want hy sê in sy woord, as ons ons sondes bely is, hy getrou en regverdig om ons van ons sondes te was, skoon te maak en ons te vergewe en ons skoon te maak van alle ongeregtigheid. Amen. En as ons sondes bely, dan kan die Here nie anderste as om ons sondes te vergewe. Want dit is 'n belofte wat in sy woord is. As hy sê, waar sal my hulp vanaf kom? Hulp is van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het. Sê, ek slaan my oop na die werk. Ons sing ook 'n liedjie wat sê, op my knieë vind ek die Here. Daar is nou op 'n ander plek nie, ek kan op die berge wees, dit is nie daar nie. Ek kan in die valleie wees, dit is nie daar nie. Maar net op my knieë, daar vind ek my Here. En as ons net kan kom op die punt wat ons kan besef, ons is so afhanklik van die Here. En as ons kan bely dat ons so afhanklik is van die Here, dat ek en jy tot absoluut niks in staat is, sonder die krag van die Here wat binne ons is. Op daai oomblik is ons op die beste plek in ons hele lewe. Op daai oomblik wat ons besef, ons kan nie eers asemhaal sonder die genade van God. Amen. Amen. Ek wil weer, omdat ons besig is met herlewing, revival, is dit weer vir my voorreg om met u te praat oor, ek hou van psalms, om na psalm, ek vraag jy as jy swaarde hierso het jy swaarde hierso? Psalm 53, die praat daar so, ek wil met die gesels oor die goddeloosheid van die mens. Jy weet onthou, David, hierdie psalm is een van die psalms wat David geskryf het. Nou hy sê, hy sê, die dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. Nou, ons het geleer in die Nuwe Testament, Jesus sê, jy mag nie vir jou broeder sê, Raka nie. Raka beteken idioot. Want weet jy, dit klink vir my op dieselfde soos 'n dwaas. So met ander woorde, as die persoon wat in sy hart sê, daar is geen God nie, daai persoon is inherent 'n dwaas. Hallo? Is jy met my? Daai persoon, stem jy saam met my? Ek meen, ons kan net gaan kyk, net die buitekant, ons kan net aan mekaar kyk. Weet jy wat, kyk net na jou duim, kyk net gou na jou duim, kyk na jou duim se afdruk. Kom, kyk na jou duim se afdruk. Weet jy wat, dit is die enigste afdruk wat soos daai ene van jou lyk, is daai ene wat jy het. Daar was nog nooit van Adam af 'n duimafdruk soos jou nie, en daar sal nog nooit ene wees soos daai ene van jou nie. Want jy is uniek geskaap. Nou met hierdie biljoene mense wat al gelewe het, en dit seker die biljoene wat nog gaan lewe, en die biljoene wat nog besig is om te lewe, wat nog in die lewe is daar. Imagine net vir jouself, hoe groot moet ons God wees, dat hy self die 'n vingerafdruk so uniek maak. En dis 'n vingerafdruk op elkeen van jou, al 10 van hulle, né? Wat so uniek is, nou, waar niemand anders is, wat so iets sê. Dis net amazing. As jy buitekant toe gaan, dan ja, ons weet die wetenskap sê, dit is 'n Big Bang theory, en dis evolusie leer, en daai, nou as die woord van God sê, ek is na die beeld van my God geskape, is my God se Bobbejaan. Hallo? Ek is nie 'n Bobbejaan nie, allerminst is my God 'n Bobbejaan. Hy sê ons is na sy beeld geskape. Na ons beeld, sê God, na ons beeld is die mens geskape. Jy is special, man. Luister vir my, jy is special. Het is amazing om te dink, dit is net jy wat jy is, wat lewe. En wat gelewe het. Daar sal nie eers vir julle kan identiese tweeling wees, en jy sal nie eers dieselfde karakter hê. Want ons karakter word verskillend gebou. Dit is hoe special ons is, dit is amazing.
Ja, ons kan sê, daar sal sekere trekke wees. Ja, jy laat my ding net jou oupa. Jy doen ook net soos wat jou oupa gemaak het. Ja, jou pa het ook so gemaak. Ja, jy klink toe nes jou ma. Kom, ons sê dit mos so, maar dit is nie jou ma. Verstaan, dit is jy, dit is 'n individu. Dit is daar. Daar sal niemand wees soos Hannes Venter. Niemand. Miskien moet ons dit dankie. Daar sal niemand wees soos wat Frans is nie, of soos wat ek is nie. Soos wat jy is, daar sal nooit iemand so wees nie. Ek praat van presies dieselfde deurgang, presies dieselfde karakter het, presies dieselfde DNA het, presies dieselfde vingerafdrukke, presies dieselfde manier hoe hy dink en werk. Daar sal nooit so iemand wees nie, daar was nog nooit so iemand. Dis net jy wat so spesiaal is. En jy is gebore vir 'n tyd soos hier. Nou kom ons kan net buite toe gaan, en ons kan na die plante kyk en die boom. Die blare. Nou gaan kyk jy na 'n blaar as jy onder 'n mikroskoop kyk en sê, daai ding is so kompleks. Dis eintlik iets verskrikliks. En nou beweer die wetenskap, ons het uit 'n eensellige organisme, 'n amoeba, hulle noem dit 'n amoeba. Ons het 'n amoeba uit ontstaan, en dit is hoe dit nou gekom het. Nou sê hulle ook, die wetenskap sê nou ook, ek verstaan dit altyd nog nie heeltemal lekker nie. Hulle sê 'n walvis, luister nou, hulle sê 'n walvis het bene gehad. Okay? En hy het sy bene verloor, hy het besluit, hy wil nie meer bene hê nie, want hy wil evolve en hy wil in die see ingaan. Alright, 100%. Maar nou daar 'n vis besluit, hy sien my lus vir die see nie, hy klim daar so uit, hy ontwikkel bene en hy's nou op die land, dis evolusie. Nou verstaan ek nie watter kant toe is evolusie. Is dit af of op of hoe werk dit? So evolusie leer is wat hulle noem 'n circular reasoning. Ek sê dit reg nie. Circular reasoning, ja. Met ander woorde, as jy pas vat, wat jy sirkels betrek, jy dink so al in 'n ronde. Dis dieselfde as ons probeer redeneer, daar is nie 'n God. Jy kan redeneer en dink en bereken, maak net soos wat jy wil. Die konsep van daar is nie 'n God nie, sal in jou verstand deur die Satan ontwikkel word. Hy sal 'n saad daarso pad sal ontwikkel word, maar dit verander hoegenaamd nie die feit dat daar 'n lewende God is. Hallo? Ja, maar kan jy God sien nie? Sê die professor vir die student. Hy sê nee, maar ek kan nie God sien nie. So daarom kan ek redeneer, daar is nie God. Toe staan jy 'n student op en sê, prof, kan ek net iets vra? Hy sê ja, hy sê ek kan jou brein op die sien, so daarvoor kan ek redeneer dat jy nie brein het. Verstaan, net ons probeer met sekere dinge met die Here, so probeer ons nou cherry pick en so, maar dit is heeltemal eintlik, dit is eintlik in Engels sê dit die woord, as ek like van hom, hy sê dit is stupidity. Dit is onnozelheid om te redeneer, daar is nie 'n Here. Of te probeer redeneer. Ek weet ons ouers het gesê, ja, maar wie wat, waarvan kom ek neem met wie wat ek het toen aan die berge gevang, daar is nou my maar dit vir my ook baie vertel. Ek laai my berg op en ek moes ook geskeer het en alles, toe stem maar my pa skeer op, hoekom skeer hy elke dag sy baard, en sy baard val nie net af. Hoekom is my hare afgeskeer en het groeit nie weer terug? Ja, maar ek het 'n sterk op gehad. Dit sal eintlik nogal gemaklik wees, net as jy nou met twee koppies en sterk piek vat en die deurloop maak, en daai goed so. Maar dit is 'n leuen, weet jy, ouers doen dit as net om iets te sê, of met 'n grap uit of so, maar as ding wat in ons koppe vassteek. Was jy op hom, ja? Het jou ma jou in die berge gekry? Nee! Die Here het my toe my naam geroep, voor die grondlegging van aarde. En hy het besluit, vandag, op hierdie dag, sal daar 'n man wees, wat sy naam Bisset is. En hy is gebore vir 'n tyd soos hierdie. Want hy moet 'n impak maak vir my naam, en tot uitbreiding van my koninkryk. En ons is nou in 2020. En net so het hy vir jou geroep, by jou naam, en het vir jou gesê, jy is hierso, om 'n verskil te kom maak. Want jy is die kroon van my skeping. Ek het planne van jou gehad, nog voordat ek die aarde geskep het ek al planne van jou gehad, het ek al gedroom van jou. Die woord van die Here sê, so mense, is dit nie amazing? Is dit nie amazing? Net om daaraan te dink,
Nou kom David en hy sê, hy sit met 'n forsverstryk in sy hart. Hy kan nie verstaan dat mense sê, in die volk om hulle sê, daar's nie 'n God nie. Hy sukkel om dit, ja, dit klink so beter. Hy sukkel om dit te verwerk. Hy sukkel om te verwerk dat die God wat hy dien, as hy gaan terugkyk in die geskiedenis, alles wat God gedoen het, en vir weet alle, hoe die dinge gewerk het, hoe Josef verkoop was en in Egipteland geland het, hoe sy paale na Josef tweede in bevel geword het in Egipteland, en sy paale, sy hele gesin, 70 siele, wat na Egipte toe vervoer is. Hoe hulle daar so groot nasie geword, die Egiptenaar het so bang geword vir hulle, omdat hulle so vanaf vermeerder. En hulle God hoor die uitroep van die volk en sê, hoekom moet ons die hele tyd onder slawerny wees? En hy gaan verlos die volk. Met al die wonderwerke wat daar so gebeur. Kom hy net en hy dink, maar hoe kan julle so onnoosel wees? Hoe kan julle so stupid wees om te dink, daar is nie 'n lewende God nie? Kyk net wat het hier gebeur. Mense en David praat met kinders van die Here. Hy praat nie met die mense wat in die buiteland is, en so, hy praat met die mense wat aan Israel is. Hy praat met die Jode, hy praat met die Hebreërs, die mense wat Jode waarvan hy die ewige God, die drie enige God ken. Hy praat met hulle. Jy sê, hoe kan julle dink, daar bestaan nie 'n God nie? Hoe kan julle dink, julle kan maak en breek en doen en sê en maak net wat julle wil? En julle sal nie in verantwoording gehou word vir dit wat julle doen, of julle sal nie voor God se troon staan eendag en moet rekenskap gee vir dit wat julle gedoen het nie. Vir dit wat julle die mense vertel het en hulle is in die hel in, omdat jy vir hulle storie vertel het. Vir die rede dat jy kom in die lewe op hierdie manier, maar jy verklaar jy is 'n kind van God. Hoe kan jy die persone wat jou dan sien, sê maar as daai man die Here dien, dan wil ek nie die Here dien nie, so ek draai my weg van God af, en die persoon is in 'n land in die verderf. Jy gaan verantwoording doen vir daai siel. Hallo, mense, ons het 'n verantwoordelikheid. David spreek hierdie ding aan. Hy sê, die dwaas, in Hebreëus is daai woord nafal. Dis amper soos 'n navel, jy het die naaltjies, amper so woord. Iemand wat God verwerp en die bose kies. Ons moet onthou, daar is 2. Ons kies een van 2 dinge. Ons kan nie die ene bietjie kies en die ander ene baie nie, of die ander ene bietjie en die ene baie, of die ene die helfte en die ene die helfte nie. Ons kan nie. Ons moet 'n keuse maak. Of ons kies God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, of ons kies die wêreld wat die Satan en sy demone is wat ons aanbid en wat ons dien. Dis dit. En hy sê hierso, as jy nie God kies nie, dan is jy 'n dwaas. Hy sê hierso, hulle het sleg gehandel en hulle onreg afskuwlik gemaak. Daar is niemand wat goed doen nie. Hy spreek met 'n klompie mense. Hy sê daar is niemand wat goed doen nie. Die dwaas sê in sy hart, daar is geen God. Daai groep mense sê het sleg gehandel en hulle onreg afskuwlik gemaak. Daar is niemand wat goed doen nie. Met ander woorde, dit is 'n niks. Weet jy wat is dit? Dit is iemand wat daar so is, maar hy beteken absoluut vergeet, en absoluut het hy geen doen op die aarde nie. Hy is absoluut goed vir niks. Dis dit wat hulle hierso van praat. Dis 'n niksdins. Jy kry niks gedoen nie, jy wil niks doen nie. Hy's absoluut net as ek dit so kan sê, hy's absoluut net 'n stuk gemors. Die persoon wat sê, daar is nie 'n Here nie. Hy sê, God het in die hemel neergesien. God het gekyk in die hemel uit. Hy sê op die mensekinders, om te sien of daar iemand verstandig is, wat na God vra. Nou, dit is nou
die twee kante van dieselfde muntstuk. Hy sê, as jy so dwaas, as jy sê, daar is nie 'n God nie. En dan sê Dawid ook, maar God kyk in die hemel uit neer, in ons harte en om te sien, is daar nie iemand wat verstandig is nie. So of jy is verstandig, of jy sonder verstand, dit maak jou 'n dwaas. Verstaan jy dit wat Dawid wat hy hierso probeer sê? Hy sê, jy is so dwaas as jy sê, daar is nie God nie, maar God kyk in die hemel uit en hy kyk, wie is hierso wat verstandig is? Met ander woorde, wie is hierso wat kan erken, dat daar 'n lewende God is? Wat sê, Here, U is my Here. Wat 'n besluit neem en sê, ek wil U dien in gees en in waarheid. Ek vra jou nou wat hierso sit, kan jy die keuse maak vanaand? Is jy 'n dwaas of is jy 'n verstandige? Met ander woorde, kan jy God kies of kan jy nie? Kan jy God kies of kan jy nie? Hy sê, jy moet kyk of wat iemand verstandig is wat na God vra. Mense, ek en jy kan nie 'n oomblik van die dag sonder God lewe nie. Met ander woorde, ons moet vandat ons, want sommer terwyl ons slaap in ons onderbewussyn, moet ons na God kan begin uitroep. As ons so oop pak, moet ons harder kan uitroep, elke oomblik van die dag, want ons is tot niks in staat sonder ons lewende God nie. Hallo, ons is tot niks in staat sonder die krag van God wat binne in ons is nie. Ons is er nul op 'n kontrak. As ons sonder God iets probeer doen, dan beteken ons niks, dan is ons nutteloos heeltemal. Hy sê so in vers 4, hy sê so, hulle het almal afgewyk. Tesame het hulle ontaard. Onthou nou, ek het vir julle gesê, Dawid praat met Israeliete, met ander woorde, Dawid praat met kinders van die Here. En hy sê vir hulle, julle is dwaas want julle sê daar is nie 'n God nie. Julle sien wat gebeur het in die geskiedenis, daarso maar nog steeds hierso sê julle daar is nie 'n God nie. Hy sê julle was op die regte pad gewees, julle het God gedien met alles wat binne in julle is, maar toe dwaal julle weg. Hy sê julle het afgewyk. Hy sê almal tesame, met ander woorde peer pressure, tesame het hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie, ook nie een nie. Daar praat van daai groep mense. Hy sê die werkers van ongeregtigheid dan geen kennis nie. Die vraag nou weer, die mense wat die werker van ongeregtigheid doen, met ander woorde, ons het vanoggend gepraat van geregtigheid. Wat is die noodsaaklikheid van geregtigheid in God? En ons het geregtigheid ontvang deur Jesus se bloed en deur geloof. Nou vra jy hierso, is dat dan geen mens wat kennis het? Is julle almal dan so dwaas? Is julle almal dan so mosel? Hy sê wat my volk opeet as op hulle brood eet. Met ander woorde, dis valse leraars wat inkom, mense wat van iets wat se gees in die helheid aan die brand gesteek is. Hulle kom en hulle beïnvloed ander mense. Mense wat die Here dien, wat nog nie heeltemal standvastig is op die Here nie. In 'n pad met die Here stap, hy kom en daai mense kom en hy verteer hulle, hy vat hulle weg. Daar so want hulle kan beter redeneer. Kom ek verduidelik nie wat ek bedoel. Onthou julle vir Paulus. Paulus is 'n man wat verskriklik intelligent was. Hy is so intelligent gewees dat hy na die tempel toe gegaan het, dan het in die sinagoges, dan het hy daar gaan sit en dan het hy geredeneer met die mense. En hy het moeilikheid gesoek met hulle en hy het hulle strik vrae in die Bybel uitgevra. En dan het hy nog bewys dat hulle verkeerd is, al was hy verkeerd. En hy het dit gedoen net om vir hulle te wys dit is so slim ek is. En ons kry mense wat so is. En wat het gebeur? Paulus was te slim vir woorde gewees. Nou ek sê nie ek was so slim soos Paulus nie, maar dit het met my dieselfde gebeur. Mense het met my gepraat tot die Here self met my gepraat het, toe kom ek tot wedergeboorte. Want ek is nie lus gewees om na mense te luister. Ek sou nooit na mense geluister het. Toe praat die Here met my. Paulus, Jesus self het aan hom verskyn en hy het sy oë toegemaak. Hy was vir 3 dae was hy stokblind gewees. Paulus, waarom vervolg jy? Paulus was onnoosel, al was hy moslim. Hy was stupid, hy was 'n dwaas gewees. Want hy die God van die gode, die God van alle gode, het hy gegaan en het hom verwerp. Hoe kan julle, ek ken die wet, presies, elke wet ken ek en ek onderhou dit.
Ek is 'n Jood uit die Jode. Dit is stam van Benjamin. Jy kan my niks vertel nie. Ek is te slim, ek weet alles. Vandat ek so klein was, het ek die wet begin leer. Ek was 12 jaar oud gewees, toe resiteer ek die hele eerste 5 boeke van Moses en die profete. Dis hoe die Hebreërs geleer is. Hulle het presies geweet waar staan wat. Dis hoekom Jesus ook gesê het vir die Satan, hy sê, maar daar is geskrywe, en daar is geskrywe. Daai tyd was er nog nie versies. Dat was nog nie versies. Die versies in die Bybel het eers baie jare, die hoofstuk het eers baie jare later gekom. Paulus kom en hy sê, Here, ek is so jammer. En Paulus begin om die Here te dien. Toe wat het gebeur? Paulus wat so slim was, wat eintlik stupid was, wat onnoosel was, wat dwaas was, wat eintlik gesê daar is no God nie, want het Jesus Christus verwerp, het tot inkeer gekom, tot weet sy gees is binne hom, en kom ek sy tyd, sy gees binne hom geweet dat waar, en hy word verstandig. Hy word verstandig, en hy sê, wow, wat het ek gemis? Hoe kon ek so stupid gewees om het nie raak te sien? Ek het gesien, daar gebeur wonderwerke. Ek het gelees daarvan, daar gebeur wonderwerke. Hoekom het ek nie net beter gekyk nie? Hoekom het ek net hierdie heeltemal op sy geskyk en gesê hy bestaan? Wat het gebeur? My eie menswees het binne my opgestaan en ek het onnoosel geword, ek het 'n dwaas geword. Maar nou het ek kennis ontvang. Ek het kennis ontvang. En nou kan ek vir God, my God, kan ek aanroep. Nou die mense wat, hy sê die werk is van ongeregtigheid, wat geen kennis het nie, wat my volk opneem, hy sê, en hulle roep God nie aan nie, met ander woorde, mense, ons as mens is van gewoonlik so, en ek sê nie almal nie, ek veralgemeen nou, hy sê, as het te goed gaan met jou, dan vergeet jy die Here. As het te goed gaan met jou, vergeet jy die Here. Hoekom doen ons dit? Want dan het ons nie God nodig. Want ons konsentreer die meeste van die tyd. En ons fokus is die meeste van die tyd op dit wat ons nodig het. Op dit wat ons nodig het. En as jy nou dink ek vat 'n kans, gaan kyk net na die toiletpapier in die winkels. En gaan kyk na die handskoene en die, wat noem mens dit? Handreinige, dankie vir die Afrikaanse woord, ek is so bly daarvoor. Vir die handreinige, gaan kyk of jy dit net kan koop. Ek weet nie so, julle het nie nou gepraat van dit, vanoggend gepraat van dis weg die, ja, jy sien so, kyk net daar, dit wat jy nodig het, jy konsentreer net daarop. Mense ry bakkies vragte, toiletpapier en die goed huis toe, geen mens weet wat hulle met al die papier gaan maak, maar dit is daar. Want op baie oomblik is dit wat hy nodig het. Luister hoe stupid is ons as mens, net. Ons het toiletpapier so nodig, net dat ons mekaar te lief gaan daarvoor, maar ons vergeet dat daar 'n God is. Ja, anders is dit nie wat jy ook gesê het? Ja. Hannes vertel ons vandag, hy sê, Hannes Junior en Hannes Junior. Hy sê, wat sê jy, jy kon hierdie Polonië-krisis oorleef. Onthou julle daai tyd die Polonië-krisis? Ja, ons mag ons nie Polonië en borsies in die goed geëet het. Hy sê, wie is die persoon wat jy ook oorleef het? Hy sê, tot Kardern oorleef. Mense, ons sit in vrees. Want weet julle hoekom? Want ons gaan en ons raak dwaas ten opsigte van die Here. Ons raak dwaas ten opsigte van die Here. Ons sal kry ons fokus van God af en ons sit dit op die vrees, soos nou wat gebeur met die Polonië-krisis en met die krisis en die varkgriep en die katgriep en die voëlgriep en al die snaakse dinge en die bylepes en wat is daai bekkenklousere. Onthou julle dit goed, ek praat van goed wat 'n impak op ons in ons samelewing het. Die vrees raak so ontsettend groot en nou kom hier so 'n virus en hulle noem die coronavirus en almal is die hele wêreld. Ek sê nie daai virus bestaan nie. Dis nie wat ek sê nie. Maar wat ek sê, ons het nie nodig om so vreesbevange te wees nie.
Hoekom? Want my God is in beheer. Sakkie, wat het jy nou die dag vir ons hierso gesê, toe hierso gestaan het, toe sê wat ons praat van die virus, toe sê wat van die dood of wat? Sikkel jou Paulus het gesê, wys die lewe Christus op die sterwe. As hy, weet julle wat, nee, as ons lewe reg is met die Here, nee, so wat? Of ons gaan sterf as gevolg van 'n coronavirus, of van 'n stuk bologna, of van kerdern, soos wat hy nou sê, of van enigiets, ek maak niemand sleg, dis nie wat ek bedoel nie, ek gee maar net 'n voorbeeld, en ons raak in so 'n vreesbevange ding, dat het ons begin siek maak, en ons sterf daar, en of ons sterf van 'n hartaanval, of enigiets anders te, luister mense, as dit ons tyd is dit ons tyd, dit hang af van waar jy is, en dit hang af van waar toe jy gaan, vrees sal jy oorheers, die oomblik, as jy jou fokus van God afhaal, en op 'n spesifieke ding sit, soos die virus, dan gaan vrees jou oorval. Dan gaan vrees jou oorval. Want dan begin jy in jouself, in jou menswees dink, maar ek is nie, en dan vir alles in 'n woord daar soos nie antidote vir die ding nie. So dan weet jy, dit raak ek verskriklik. Wat gebeur as ek nou daai virus kry, gaan ek besekerlik doodgaan. Maar daar's die ding hier wat nee, 'n swart mamba kan net so wel in jou huis pik, nee, jy sal nie vandag geloop by die dokter kan uitkom en dan gaan jy sterf. Hoekom kan ons nie daaroor worry? Ek kom in die Kalahari uit waar daar veel van daai goed was. En ons kon nie dag vir dag uitgaan en dink as ek wil nie hier so loop nie want ek is bang vir 'n slang as ek mamma met my is ek dood binne 20 minute. Hang of hoe groot is jy, partykeer as jy nog klein, groot ouens sal langer lewe, so ek en oom Tommy en wat se naam, en die klein vrouwtjies so, sal nie so baie lang lewe nie. Maar ons het nie daar so gestaan en gestres elke dag van, wat is die slang my gaan pik, Net so kan ons nie sê, wat as die virus my vang, nie. Waar is die Here in ons lewe? Hy sê, kom ons kyk hierso, hy sê, die mense wat nou geen kennis het nie, die werkers van ongeregtigheid, hy sê, hulle sal onder God se oordeel, kom. Hy sê, hoekom sê dit? Hy sê, in die volgende vers sê, hy sê, daar het skrik, hulle oorweldig. En ons gaan terugkyk en ons gaan sien in Psalm 15, kan ons gaan lees daar, soos hy praat van hy skrik, beteken dit is God se oordeel wat oor jou kom. Dit as jy tot die besef kom, luister, ek is besig om 'n fout te maak, ek is besig om eintlik droog te maak, ek is besig om weg te draai van God af, en as ek wegdraai van God af, dan gaan ek geoordeel word vir alles wat ek gedoen het. Beter ek kom daar, hy skrik oorval die mense, en dan draai daar so om, en hy sê, Here, vergewe my asseblief, vergewe my dat ek my rug op U gedraai het. Hy sê daar sal 'n skrik hulle oorweldig, luister wanneer, sonder dat daar skrik was. Met ander woorde, jy sal vrees ontvang vir niks nie. Ken julle sulke mense? Hy is bang vir enigiets, en as daar niks is, hy is ook bang omdat niks is. Dit gebeur, dit is daar, dit is 'n werklikheid in ons, as deel van ons menswees. Daar is mense wat daai fobias in hulle het, dit is iets verskrikliks. Hy sê, wat dat lê in jou bed, dat dit nie, jy hoor allerhande snaakse geluide, en ons verstand is ons verstand is baie vrugbaar. Jy kan 'n klipjie op die dak hoor, of jy kan iets daar hoor, of jy hoor 'n geluid hier so, en dan as jy weer kom kyk net, dan is dit net so 'n groot afskuwelike monster wat hier so op jou afkom. Dis wat vlees maak. In ons gedagtes. Dis dit. Hy sê, want God het die beenderrig verstrooi van hom wat jou beleer het. Jy het hulle beskaamd gemaak, want God het hulle verwerp. Hy sê, daar het skrik hulle oorweldig, sonder dat daar skrik was. Ons vrees dinge, wat nie regtig bestaan nie. Ek sê nie, laat jy ons nie die coronavirus vrees nie. Verstaan, dit is nie wat ek sê nie. Maar ons vrees baie keer dinge wat nie nodig het om oor gevrees te word, en wat nie werd is om oor gevrees te word. Sê vir my, as jy bang is
vir die coronavirus, maak dit laat jy hom gaan mis. Kom nou antwoord my, sien my, jy gaan hom nog steeds kan kry. So nou, of jy nou worry, hulle is die spreekwoord sê, if you worry, you die, if you don't worry, you also die, so why do you worry? Ons moet ons op die Here hou. Mense weet jy wat, nee, ek sê ons moet onverskillig wees nie, maar laat gebeur wat gebeur. Ons kan nie vrees vir dinge wat nog nie met ons gebeur nie. Ons kan nie vrees vir ons kan versigtig wees, ja. Ek sê nou nie, jy moet hier so in Johannesburg gaan vir Bloemfontein is op te kyk. In Johannesburg of Victoria aangaan en daar tussen die karre gaan rondhardloop en kyk of jy gaan leeu na die ander kant kom nie. Dis nie wat ek sê nie. Ek sê nie, jy moet op die dakke gaan staan en afspring en kyk of die engele jou gaan vang nie. Dit is nie wat ek sê nie. Wat ek sê is, ons het nie nodig om te vrees nie. 2 Timoteus 1:7 sê, God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing, 'n sound mind, doelgerigte gedagtes. Dit wat hy daar sê. Hy sê jy het beskaamd jy het hulle beskaamd gemaak, want God het hulle verwerp. Die ding wat teen ons in opstand kom, God sal leiding as kinders van die Here. Ek praat met jou as 'n kind van God. God sal leiding wat oor jou pad kom, sal hy van jou verwerp. En die mense wat teen jou in opstand gekom het, sal beskaamd wegstap. Daai goed sal beskaamd van jou weggevat word. Hy sê, hoor nou hoe hy sê, mag die verlossing van Israel, mag die verlossing van ons as kinders van die Here uit Sion kom, uit die Tempelberg kom. Dit is Sion is die Tempelberg. Dit is nou dit is wat hy van praat. Dit is waar Salomo se tempel was. Hy sê, as God die lot van sy volk verander, ons lot kan verander, dan sal Jakob juig, Israel sal bly wees. Die Tempelberg by Sion, hy sê God is die verlossing. God is die verlossing van die arme. God is die verlossing van elke ding wat oor jou pad kom. As jy hom aanroep, hy is jou verlossing. 99,9999% van alle probleme wat oor jou pad kom, kan jy nie self oplos. God sal dit vir oplos. Hy sê vir ons, hy weet wat jy nodig het, nog voordat jy my gevra het. Hy weet wat jy nodig het. Ons is God se skepping. Ons is die kroon van sy skepping. God sal aan jou voorsien. Die hele wêreld begin swaar kry. Weet ook gepraat het so baie oor die virus vanaand. Die hele wêreld gaan swaar kry. Die hele wêreld in De Aar is besig om swaar te kry ten opsigte van die virus. As jy kyk na die besigheidsmense, die gastehuise, so die winkels, ek het nou ook boodskappe op geluister wat hulle sê is die staat wil al die groot malls en daai plekke wil hulle toemaak. Dit gaan impak op ons hê. Dit gaan 'n geweldige impak op ons hê. Maar weet julle wat? Ons God is nog steeds in die hemel. Vra vir God, wat is dit wat jy veronderstel is om te doen? Moenie gaan sit en sak en as en wonder wat jy moet doen. Jy gaan vra vir God, wat is dit wat jy moet doen? Om 'n verskil iewers te kan maak. Wat is dit wat jy kan doen? Die vraag is wat die vraag, gaan jy dwaas wees of gaan jy verstandig wees? Gaan jy dwaas wees en jy nie by voor enige sondes wat jy vasgevang is? Of gaan jy 'n verstandige man of 'n vrou wees, of kind van God wees, wat gaan opstaan en sê, ek kan niks doen. Maar die gees wat Jesus in die dode opgewek het, as die gees binne my woon, dan is ek tot enigiets gestaan. Ek sal opstaan, al was ek hoe plat gedra. Ek sal kan sterk staan, al was ek hoe swak gewees. Ek sal tot op hoogtes gaan, al was ek in watse laagtes gewees. God sal my kan optel, door die persoon, wat hy wil hê, ek moet wees. As ek net nie dwaas is, as ek 'n verstandige is, en ek buig my toe net voor hom. Amen. Amen. Halleluja. Dankie Here. Ja. Hoe baie is dit om die woord uit. Mense
Dis 'n eenvoudige skrifgedeelte. Dit is straightforward. Maar ons kan nie besef wat se diepte daar in die woord is, voordat ons die Here vra om dit vir ons oop te doen. Dis hy wat vir ons die openbaringsgewes gee. Dit is God wat vir ons kom en hy gee vir ons die onderskeidingsvermoë. Ons werk is om te gaan en na sy stem te luister. En al hoe meer te doen wat die stem vir ons sê, die stem van die Heilige Gees, sodat ons die stem van die Heilige Gees laat hy al hoe meer hoorbaar kan word. Laat hy na die tyd so hard is in die ore soos wat het is, soos wat ek nou met jou praat. Dan is ons op die regte pad. Dan is ons in die regte stand met God. Ons gaan nie nodig hê om van die padjie af te wankel. Ons gaan sterk staan, want dit is hy wat vir my krag